Hallo Suid-Afrikaners, ek groet jou in die naam van Jesus Christus, die enigste verlosser en zaligmaker waar hy is. Weet jy waarmee wil ek jou bedien vanoggend? As jy nou kyk op die skinkbord, dan sal jy nou sien, hier is nou baie bekers vanoggend. En hierdie bekers verteenwoordig ons. En dit wat God vir ons in gedagte het, want jy sien God wil hê, ek en jy moet 'n skoon beker wees. En hierdie is miskien nie die beste tentoonstelling van hoe ons moet lyk, want ons is allemaal verskillend. Ons lyk nie allemaal eners aan die buitenkant nie, maar nie te min. As jy mooi gaan kyk, sal ek jou wys, hierdie beker het merkies en goeders op, wat die ander het nie, en sovoort. Ons verskil, maar ons verskil eintlik baie min. Jy weet, die feit dat ons verskillende velkleure het, of jy hare bietjie anders lyk, of die oogkleur, of wat ook al, ons is 99.99% is ons in elk geval precies dieselfde, almal van ons geneties uiterlik. Maar God kyk nie na die uiterlik nie. God wil hê ek en jy moet 'n beker wees, en hierdie klomp beker saam verteenwoordig maar net die liggaam van Jesus Christus, want hoe ons moet allemaal saam lyk en wees, allemaal gelijkvormig, die beeld van Jesus Christus, en ja, God het 'n plan vir elkeen van ons, as gemeente. Maar nou, as jy kyk, dan gebeur het somtyds, dan sien jy iets soos hierdie, en onblikkelijk, dan weet jy maar, hier's 'n fout, want hierdie beker, is gestuin met sonde. Kan het dikwels gebeur dat ons as mense ander judge? Ons besef nie deur wat se moeilike omstandighede het hulle gegaan nie, of hoekom hulle daai spesifieke probleem mee worstel nie, en ons sien daar is nie joy in die oë nie, wat ook al nie. Maar weet jy wat? As Jesus jou nuut gemaak het, dan lyk jy so aan die binnekant. En selfs hierdie ou bekertjie, jy weet, ek kan lekker uit om drink, en ek het al en ek gaan weer. Al wat ek vir jou wil sê is, God stap met elkeen van ons pad. En soos vrugte, man, daar is dikwels vrugte wat 'n lekker nok van hal kry, want ek weet hoe kan het hal in Suid-Afrika. En weet jy wat nie, dan gebeur dit dikwels dat daai vruggie aan die buitenkant het hy daai merk. Maar binnenkant, weet jy wat, is die vrug steeds heerlik. En steeds, dis waarin God geïnteresseerd is. Die binnenkant van die mens. Weet jy, as jy Jesaja 53 lees, vers 2, dan sien jy dat Jesus was 'n onaantreklike mens, daar was niks in hom, hy was glad nie 'n mooi mens nie, hy was intedeel lelik in die mense se oë, uiterlik geoordeel, daar was niks aan hom, dat jy hom as mens sou begeer nie, moet nie geflous word, deur die kinderbybel, of al hierdie Jesus movies nie, hy was nie 'n aantreklike mens gewees nie, en hierdie ou met hierdie oop gesig, wat almal, weet jy wat, en Jesus, daar was 'n baie spesifieke doel, want die mense was geflous, wat in die uiterlike vasgekyk het. Want in die uiterlike het hulle hierdie onaantreklike man gesien. Min wetende, dat hy die skepper van die hemel en die aarde, die allerhoogste God, in sy grootheid was, aan die binnenkant van hierdie man. En Jesus, terwyl hy op die aarde loop, stap hy daar by Simon die Fariseer in Lukas 7, en terwyl hulle daar by mekaar is, hy stap in en nou, Simon gee nie eens vir hom water om sy voete te was nie, Simon soen hom nie, groet hom nie, want jy sien, Simon het hom met een rede genooi, hy wou getoets het, en die gedeelte is baie duidelik daaroor, wie is Jesus dan nou regtig hierdie profeet, wat hy voorgee om te wees, volgens Simon. En toe kom daar 'n vrou ingestap. En Simon sit daar, en hy dink net by homself, sê die skrif, hy het nie eens uitgespreek nie, as hierdie man geweet het wie hierdie vrou is, dan sou hy nie aan haar aandag gegee het nie, want jy sien die vrou gaan, en sy kom in, en sy begin het rou te snik.
en haar trane drip op Jesus' voete. En sy anoint Jesus, sy breek kostbare parfum, heerlijke olie, breek sy uit, laat haar heerlijke geur gereik kan word. Sy gee haar alles vir Jesus, en haar trane, soos het oor Jesus' voete loop, vat sy haar hare, en sy droog sy voete af. Terwijl Simon daar in sy hoogmoed sit en dink, maar weet jy wat, wie is hierdie man, wat altyd so met die tollenaars en die sondaars, die mekaar is, hy kan mos nie van God af wees nie, sê God vir hom, Simon, weet jy wat, jy kyk hier, want dit is precies wat jy bezig is om te doen, jy gee voor, jy hou so mooi kant voor na die mense, maar daar waar jy alleen is in jou binnenkamer, daar waar jy alleen is in jou huis, weet jou vrou en jou kinders, jy is baie gebroken, jy is nie eens halfte van die mens wat jy kan wees, en Simon, as jy net kan sien soos ek sien vandag, dan kan ek vir jou sê, binnenkant is jy verrot en vuil, ek kan nie uit jou drink nie, want jy sien, God sien nie aan wat voor oe is nie. En hy sien die vrou sy hart wat die gebroken is voor hom, oor haar sonde. En sy hart en haar hart is net een. En hy omhels en omarm haar en sê, weet jy wat, ek was jou sonde, weg van jou. Ek maak jou skoon en ek maak jou rein. En die mense staan verstom daar. Wie is hierdie man? Hoe durf jy dit doen? Ek wil vir jou sê, jy kan hoe stikkend wees, jy kan so stikkend voel, die lewe het jou dalk so sleg behandel, het voel vir jou of mense net oor jou loop, hulle trap jou, jou hart is vereeld, jy het nie eens meer hoop nie. Ek sê vir jou, mense is hard, Hitlers, al soveel Hitlers in die kerk, en miskien het hulle jou met hierdie Bybel oor die kop geslaan, en is jy al so seer, jy wil nie meer, jy wil niks meer van Christene hoor nie. Ek sê vir jou, in hierdie boek, ek het hierdie persoon ontmoet, is 'n persoon met 'n hart, is 'n persoon met 'n hart vir jou, is 'n persoon wat jou stikkies kan optel, en hulle aan mekaar sit, en jou kan jou maak. En ek wil vir jou sê, ek weet nie wie of waar jy is vanochtend nie. Ek weet nie waar die pijn in jou hart is nie. Maar ek weet, God het hierdie boodskap en hierdie uitnodiging op my hart gesit vanochtend, om aan Suid-Afrika te stuur. En aan die rest van die wereld. En ek wil net vir jou sê, maak nie saak nie, almal wat moeg, jy is moeg, jy voel uitgebrand, jy voel depressief, jy is oorlaai, jy kan nie verder nie, jy voel, Jesus sê, kom na my toe. Hy sê, al is jy geknakte riet, ek gaan jou verbind, ek gaan jou reg maak, ek gaan jou help. Hy sê, al smeel jou op buikie net nog, as net nog so rook hy, jy voel so ver van Jesus af, wil hy net weer kom, en jou vlam in die brand steek. Hy wil jou net met sy liefde trek. Hy wil jou net heel maak. Kom na hom toe. Kom na my toe, sê Jesus. Net soos jy is. Die leen van die vijand is, hy vertel vir mense, hulle moet eers gaan goed word, en dan na Jesus toe kom. Dan was hierdie kruis onnodig. Jy kan nie, want dan is jy net besig om die buitenkant van die koppie skoon te maak, en dan is jy soos die fariseers van Jesus' tyd. Adderige geslag, hulle het nie die binnenkant gesien nie. Ek sê vir jou, kom na Jesus toe, hy gaan jou nuut maak, hy gaan jou herstel, hy gaan jou volkome herstel. Kom ons bid, Vader, ons loof en prys U, omdat U so wonderlike God is, Vader, wat ons wil heel maak, wat ons wil skoon maak, Vader, ons wil in ons gebrokenheid na U toe kom, en ons wil vir U sê, Vader, vat ons, net soos ons is, ons is sonde, bevlek, Heere, U weet wat het in ons lewens aangegaan, U weet wat gaan in mense se lewens aan,
Maar Heere, hier binnen in ons is net een uitroep. En dis 'n uitroep na waarheid, na realiteit, na honesty, integrity. Heere, om sommer net reëel te wees. Eg te wees voor mense. Want Vader, ons kan het niet meer doen nie, want as te veel fariseers in die lichaam van Christus, wat ons judge en oordeel, dis hoekom ons nie ons sondes aan mekaar wil bely nie. Vader, maar dankie, dat ons na u toe kan kom, en eerlijk kan wees. Ons hoef nie voor te gee. Ons prys u daarvoor, Vader, en ons kom net met ons alles na u toe vanmorgen. Maak ons heel, Jesus.